Vir my om wenke te gee oor aktiewe kinders is eintlik nogal 'n uitdaging, want ek dink in die eerste plek moet jy vir jou kinders goeie gene gee, 'n bietjie balvaardighede, 'n bietjie gimnastiek of dansgene. En ons het nou tussen die twee van ons as ouers het ons nou so klein bietjie dansgene en so miskien 3 swemgene. En dis 'n bietjie min om mee te werk. So hierdie is 'n werklike uitdaging in ons huis. Ek kan so 3 dingetjies deel wat vir ons gewerk het. Die eerste ding is dat ons graag gaan vakansie hou op 'n plek waar daar nie DStv is of Wi-Fi wat die kinders dan nou op hulle rekenaars vashou nie, sodat daar groot verveling intree baie vroeg in die vakansie en 'n mens net maar buite moet gaan soek na opwinding. En dan kies ons ook 'n plek waar daar tennisbane is. Nou, ek het reeds gesê, daar is geen balvaardighede by die Britse nie. So die hoeveelheid oefening wat ons inkry en die vlak van fiksheid verbetering wat plaasvind as ons tennis speel is nogal dramaties. En ons het regtig so 'n hele reeks foto's van waar ons as 'n gesin lyk soos Pete Sampras en Agassi en vir die jonger mense nou seker net maar wie's nou net Serena. Want ons maak dan nou 'n groot ding daarvan daar is 'n ball boy en 'n ball girl en ons maak beurt om te dien en ons gaan te kere. Want wanneer dit nie so ernstig is nie en almal maak droog, dan sal nie kompetisie gees nie. Niemand is verleen nie en dit maak nie regtig saak of jy goed is daarmee of nie. En die klem val net op gesond wees, buite wees, in die son wees en lekker sweet. 'n Tweede ding wat vir ons gewerk het is ons het 'n ding wat ons noem 'n sorry sakkie. Dit is sommer so 'n geskenksakkie met 'n toutjie wat om bo toe trek. Jy kan enige sakkie gebruik. Dan is daar kaartjies in met sommer gevolge wat mens uit jou duim uitsuig, soos as jy 'n fliek gekyk het wat jy nie mag kyk nie, dan moet jy nou saam met mamma haar gunsteling fliek kyk. Dit is Il Postino, Italiaanse fliek, dit is dodelik vir 'n tiener so fliek. Maar in hierdie sakkie het ons ook 'n hele klomp gevolge gesit wat bietjie iets meer aktiefs is. Soos hardloop 5 keer om die huis of doen 10 opstote of lê op jou rug en doen 20 knip mes maag oefeninge en dis meer. So dit is so bietjie van 'n straffie met 'n tong in die kies vir wanneer 'n natuurlike gevolg nie so voor die hand liggend is wanneer 'n kind 'n oortreding begaan nie. Veral met die heel kleintjies werk dit uitstekend om hulle net te sê sorry Boeta, dit was 'n oortreding, trek ietsie uit die sorry sakkie en dan moet Boetie die aktiewe ding doen wat daarop is. Dit maak hulle nie eers negatief oor oefening nie, moenie daaroor bekommer nie. Kinders wil eintlik beweeg en na daai beweging voel hulle eintlik beter, definitief beter as na 'n pak slaap. Nog 'n manier om bietjie oefening in te bou is om dit in te bou in 'n mens se gesinsaand. Ons is baie lief daarvoor om op 'n Woensdag aand so bietjie ietsie anders te eet. Dis ons pudding aand, maar dis ook die aand waarop die kinders kan kies wat hulle graag wil speel. Jy kan daai keuses 'n bietjie manipuleer en sê hierdie is die 10 speletjies waaruit jy kan kies wat ons vanaand kan speel en maak dan seker van dit is aktief. Toe ons kinders heeltemal kleuters was, het ons 'n tradisie gehad om elke aand hier so elke middag hier so teen 5:00 se kant van al daai oortollige energie ontslae te raak, want jy het miskien al agtergekom vir al die seentjies, sit al die energie wat nie vandag omgebruik is nie, sit hulle opgebruik, is sit hulle om in aggressie hier so teen slaaptyd en dan kry jy met daai aggressie te doen as jy hulle wil bad of hulle in die bed wil sit of heaven forbid hulle pampoen wil voer. So daai ontlading van al daai energie kan eintlik baie gesond hanteer word. En ons het so 'n Jane Fonda ding in ons huis gehad waar ons beurt te maak om die aerobics instrukteur te wees en al die ander moet dan follow the leader style doen wat jy doen. Op daai manier ontstaan daar nogal baie interessante oefeninge soos om op jou een been rond te spring, iets wat ons groot mense nou nie meer normaalweg doen nie. Mens kan nie noodwendig die volgende dag normaal beweeg nie, maar almal in die familie het 'n bietjie dieper asem gehaal, hartklop 'n klein bietjie opgestoot. En mettertyd was dit nie meer net vir ons 'n meganisme om die aandroetine te kon verwerk nie, maar dit was ook sommer ons almal se oefening vir die dag. So net om saam te vat, kies jou vakansies in jou naweekplekke sodat jy nie reg op die strand is nie, want kies die chalet wat so 3 km van die strand af is, laat ons 'n bietjie beweeg en kies 'n plek waar die kinders toegang het tot iets aktiefs en min toegang tot die skerms. Gebruik familieaande om te speel en moenie daai ou weermag ding van gee vir my 10 opstote. Moenie dit onderskat nie. Dit is goed vir die gesondheid en vir dissipline.